As jy gevra word om getalle met mekaar te vergelyk of getalle te rangskik van kleinste na grootste of grootste na kleinste of enige iets soos daardie waar hulle vir jou vra om die ongelykheidstekens te gebruik of die verwantskapstekens te gebruik, moet jy maar net onthou om jou plekwaardes te gaan identifiseer in elke getal en dan vir die verskillende getalle begin jy aan die linkerkant. Dan kyk jy, wat is die syfer in die duisende kolom of die 10.000 of die 100 kolom of wat ook al. En dan werk jy stelselmatig van links na regs. Die oomblik as jy 'n getal of 'n syfer in 'n plekwaarde kry wat by een getal groter as 'n ander getal is, dan kan jy net fokus op daardie plekwaarde. Dis al. Jy hoef net op daardie een syfer in daardie plekwaarde te fokus by die twee getalle. As die een kleiner as die ander een is, dan is die getal in sy geheel kleiner as die ander getal. So dit is so maklik soos in werk net van links na regs. Maak net seker dat jou getalle eweveel plekwaardes het. Dis natuurlik baie belangrik.